Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking. Ons is nog steeds in Spreuke en ons kyk na al hierdie wyshede wat ek en jy kan toepas in jou daaglikse lewe, in jou huwelik, in jou gesin, veral by jou werk en hoe om deur hierdie lewe te gaan. En hierdie is amper soos 'n GPS om my en jou deur hierdie lewe te kry op 'n goddelike manier. Nou ons kyk na Spreuke 15 vers 13. Dit sê blydskap laat 'n mens se gesig straal. Hartseer maak 'n mens te neergedruk. Is dit nie waar as jy iemand skakel oor die telefoon, kan jy hoor as hulle glimlag? En ons sê altyd vir ontvangsdames, glimlag wanneer jy die foon antwoord, want mense kan dit hoor. En dis wat hierdie vers sê is blydskap laat 'n mens se gesig ophelder. Jy voel amper, hoorie, ek weet nie wat in jou lewe aangaan nie. Ek ken jou nie, maar omdat jy hierdie blydskap jou laat ophelder, wil ek deel weer van jou lewe. Maar te neergedruktheid, hartseer, maak ons te neergedruk. En 'n mens sien dit op 'n mylver, sien jy dat iemand hartseer is in hulle oë en hulle manier van handel en wandel. Die probleem is en die uitdaging is, waar vind jy jou blydskap en wat maak jou hartseer? Sien, soveel keer soek ons ons blydskap en ons vreugde in mense. En mense gaan ons teleurstel. Ons soek dit in materiële dinge en dit verwaarloos. Dit gaan weg, dit word gesteel of klomp maniere en dan sit skielik weg, dit breek. En ek weet, jy weet, as jy daai eerste keer 'n skroelgoed wasser kry, dis blydskap. Maar as hy breek, dan is ons weer terug by die wasbak en dan is jy hartseer. So daardie ding, materiële ding of mense, kan nie vir jou blydskap bring nie. En wat Spreuke ons kom leer is, God is altyd dieselfde. Jesus is altyd dieselfde. En ek weet, dit klink soos 'n kerklike antwoord van, nee, maar vind in Jesus jou vreugde, maar dit is so die waarheid. As jy Jesus ken en sy blydskap ervaar en besef, maar alles wat ek het, kom van hom af. Alles wat ek nodig het, gaan hy vir my gee, dan sal ander blydskap in my en jou. Jy erleef en beleef hierdie lewe anders en dis daardie blydskap wat mense in jou oë sien. Dis daai blydskap wat hulle op jou gesig sien. En dis wanneer hulle jou vra wat jou antwoord moet reg wees en weet jy, ek het Jesus in my hart ingeneem, in my lewe ingeneem en dis wat hierdie blydskap bring. So vandag, vat miskien 'n bietjie voorraad, maak miskien die kantoordeur toe as jy nog op kantoor is of as jy by die see is, gaan sit op die strand of waar jy ook al is, miskien is jy by die huis op vakansie, sit net 'n bietjie eenkant en dink, wat maak my werklik bly? Is dit omdat ek op vakansie is, is dit omdat ek tussen my mense is of het ek werklik al hierdie vreugde van Jesus in my hart ervaar? Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons vandag kom leer, dat U ons wil hê ons moet blydskap ervaar. Dat dit nie verkeerd is om opgewonde te wees nie en dat ons dit moet uitstraal, maar dit gaan alleenlik wees wanneer ons die regte bron het. Materiële dinge en mense kan nie ons blydskap wees nie. Ja, hulle maak ons vir nou bly en is lekker om by 'n gesin te wees en dis die vreugde, maar dis wanneer jy besef dit kom van U af, waar daai vreugde net soveel meer is en die blydskap en die vreugde soveel groter is. Mag ons vandag ons harte reg instel, mag ons vandag toets of ons blydskap en ons hartseer uit materiële dinge of uit mense uitkom. Want as dit van U af kom, die blydskap, sal ons hartseer nooit daardie laagtepunt bereik nie. Dankie vir U liefde, dankie vir U genade en dankie vir die wysheid wat in ons lewens spreek. Ons loof U en ons eer U in Jesus se naam. Amen. Geniet jou dag en mag jy baie vreugde en blydskap ervaar. Totsiens.